Die gevolg was mense dat toe president Martinus Wessels Pretorius in 1863 nou maar Duitsster moes teruggaan Transvaal toe. Hy moes intussen tyd het die Transvaalers vir hom gesê, luister, jy moet bedank, jy kan nie president van die Tweede Republiek wees nie. Toe moet hy nou weer daar in die presidentsverkiesing van 1863 en daar verloor hy in die verkiesing teen WC van Rensburg word hy geklop. En precies Donald Trump aanvaar nie die uitslag nie, sê daar was ongeruimdhede met die verkiesing. En gou gou toe het die twee, die ondersteuners van die twee persone, van Rensburg en Martinus Wessels Pretorius, toe neem hulle die wapen op teen mekaar en begin beoorlog mekaar. In die stadium was het so erg dat Paul Kruger moes met 'n groep moes uitwyk uit Transvaal na die Vrystaat toe. Maar nie te min, in 1864, toe is daar toe nou weer 'n presidentsverkiesing gehou en Martinus Wessels Pretorius het toe nou vir die tweede maal president van Transvaal, met Paul Kruger wat die kommandant was, word toe nou die militaire leier van Transvaal, die kommandant generaal. Maar mense, kort daarna 1867, toe is die Transvaalers en die Vrystaatse boere maar weer haaks met mekaar oor 'n grensdispuut. Maar het nog so beklei, toe kom daar 'n waterskeier en hierna by ons by Houtan, 1867, word daartoe 'n diamant opgetel. En dit was nie lang nie, 1871, toe word die wêreld se rykste diamantvelde in 'n gebied met die naam Griekeland Wes, word daar ontdek, en nou ja, toe is almal daar, en is duisende fortuinsoekers wat daartoe sak, en mense wat begin die diamante grawe, en almal maak nou aanspraak op die diamantvelde. Dit behoort eintlik aan die Griek was, maar die Engelse sê vir Nicolaas Waterboer, luister, vra Britse beskerming. En hulle annexeer toe die gebied, Griekeland Wes, as 'n Britse kroonkolonie, maar die Vrystaat maak aanspraak op die diamantvelde, Transvaal maak aanspraak op 'n deel van die diamantvelde, en uiteindelik word die twiste word verwys na 'n arbiter, Robert Key, wat die administrateur of die gouverneur van Transvaal was. Nou ja, dit is nie 'n baie slim keuse om in te stem tot die arbitrasie nie, want jy kan weet wat gaan die uitslag wees. Die grenslyn is sommer verskuif, so 'n entjie oos van Kimberley, en die Vrystaaters se diamantveld is eenvoudig van hulle gesteel. Die Transvaalers se aanspraak is ook van die hand gewys, en dit het president N.W. Pretorius se aansien geweldig geknip. En die gevolg was dat hy toe nou nie meer die president was nie, en toe besluit die Transvaalers, wag, ons moet nou 'n geleerde en 'n gesofistikeerde man moet ons nou bietjie kry om ons president te wees. En hulle kies toe, met 'n oorweldigende meerderheid, kies hulle 'n predikant van Hannover, hier in die Karoo, Thomas François Burgers, wat 'n leraar van die Nederduits Gereformeerde Kerk is, kies hulle toe nou as hulle president. Maar mense, dit was nie baie lang nie. Toe breek daar nou 'n kerklike twis los, want Burgers was te liberaal vir die mense van die Gereformeerde Kerk, die Dopperkerk, Paul Kruger en Piet Joubert en daai ouens, en dit het so erg gegaan dat 'n paar ouens toe nou besluit het, en julle moet nou maar dink, ons is in Orania, as die paar ouders besluit het, luister maar, nou trek ons, ons verlaat Transvaal. En in Mei 1875 het die ouders hulle waans gepak, en hulle het op 'n tog gegaan, die wye wêreld in. Bo-menslike ontberinge, in dood, en 6 jaar later, het hulle uiteindelik, toe die ander boere met Jumba bestorm, het hulle uiteindelik daar by Mpate en Angola aangekom. Ek verwys na die Dorsland trek. En dit was so het het, of Paul Kruger en Piet Joubert het ook saam met hulle getrek. Maar toe sien hulle, waag. Burgers, president Burgers raak nou baie ongewild. Ons kan dat nou van hom ontslaar. Intussen tyd mense, president Burgers het baie ambisieuse plan om nou 'n spoorlyn van Pretoria af te bou na Delagoa Bay,
dit is nou vandag Maputo, daar in Mosambiek, vir die kinders wat nie weet nie, so dat die boerenrepublieke met die see verbind is en nie afhankelijk is van die haf, van die Britse havens nie. Dit gaan alles oor vryheid en onafhankelijkheid. Nou ja, burgers is geweldig gekritiseer vir die plan, maar nou ironies, Paul Kruger, toe hy president word, het hy die plan deurgevoer, maar daar moes spoorwegmateriaal aangekoop word, Transvaal, die boere was nou baie laks om belasting te betaal, en daar is een lening aangegaan, burgers is Europa toe, toe hy nou daar kom, en sy plan het die Engelse onmiddellik, geweldige propagandaveld op teen hom geloods, en met die gevolge het ook al die geld gekry, en dit wat hy aangekoop het, al die spoorwegtoerusting, die spoorstawe, daar alleen oproes, en moes later vir, teen een verlies verkoop word daar in die hawe van, wat nou vandag Dinges Maputo is. En verder mense, dit het Transvaal op die randjie van bankrotskap gebring. En wat burgers verder ongewild gemaakt het, toe word in 1873 spoelgoud by Leidenburg ontdek. En van die uitlanders wat op Kimberley toegesak het, die trek toe Transvaal toe, hulle kom daar aan, en ja, dit is al wat een nasie en een nationaliteit is, en burgers besluit maar, hy geef het die mense 2 zetels in die Transvaalse volksraad. Een nogal vir Hubert Rhodes, die broer van die diamantmagnaat Cecil John Rhodes. En nou ja, mense, met al hierdie interne twiste en bankrotskap en goed wat nou in Transvaal aan die gang is, is die boere onder mekaar beklei, maak jy natuurlijk oop vir die aasvoels begin in sirkel. En die swartstamme begin in sien toe nou kans om die boere uit te daag. En toe is die boere nou weer die een na die ander oorlog met die swartes betrokke om basis hulle grense te handhaaf en hierdie mense op hulle plek te hou, en dit plaas verdere druk op die staatskas. Maar die laaste strooi wat toe nou die kameelse rug breek, mense, is toe nou in 1876 die oorlog wat teen die penies van Sekekuni uitbreek. Nou wat toe nou gebeur, president Burgers was nie al afhaard nie, en hy besluit, hy gaan nou self die boere leer aanvoer teen Sekekuni. Maar eindelijk, die militaire leier is Paul Kruger, en Paul Kruger voel toe baie gebeld daarover, en hy sê elk geval haaks met burgers oor die godsdienst, wat hulle nou genoem het die ongodsdienstigheid van Thomas François Burgers, en hy onttrek hom toe nou heeltemal. Gelukkig het burgers die steun van oud-president Martinus Wessels Pretorius en nog generaal Nicola Smit, en hulle trek toe uit in Sekekuni. Maar dis nie al wat uittrek nie. Burgers kry een enorme leer van duisende, kry by mekaar die grootste expeditionaire macht op daai stadium. Maar dit bestaan nie net uit boere nie. Dit bestaan ook uit 'n paar duisend gekleerdes en onder andere 'n paar duisend swazies uit Swaziland, wat ook omhel. Nou ja, mense met so leer en die leierskorps waar daar is, is het seker nie snaaks nie, dat in Augustus 1876 hierdie leer een neerlaag teen Sekekuni op die lyf loop. En toe dit gebeur, toe baie boere eenvoudig omgedraai en teruggery na hulle plase toe. En intussen tyd raak die toestand nou baie erg. Toe het hulle hier soldaten mag en toe nou die oorlog voortgesit, bekend as die Leidenburg Volunteers, onder een Duitser, met die naam, wat is die bierman van ons, die sê wat die bier maak? Sepp Ekmeyer, nee, mense nie Sepp Ekmeyer nie, maar kaptein von Siegmann, hulle kry hom toe, en hulle sit in die oorlog voort. Maar intussen tyd, mense, met die goud wat nou ontdek is in Transvaal daar, het die Engelse ook hulle ambitieuse planne. Daar kom een nieuwe eerste minister in Engeland, Benjamin Disraeli, sy minister van kolonies, Lord Carnarvon, en hulle het hierdie plan om die hele Suid-Afrika nou in een confederatie van state saam te snoer,
want dit sal lei tot 'n baie ekonomiese werking, veral vir die goud en die diamantmyne, dis een beleid ten opsigte van arbeid en so voort. So jy skakel al hierdie moeilikheid en goed skakel jy van 'n klomp staatjies elke met sy eie wette en regulasies. Die skakel jy dan nou uit. En die Britte sien hulle kans. En hulle beskuldig hierdie soldate mag daarvan van oorlogsmisdade. Jy weet, en dis nie sleg vir Transvaal, is baie sleg vir Transvaal se beeld. En hulle sê verder nie, maar hierdie Sekukuni bly eintlik nie in die ZIR nie, in Transvaal nie. Sy grondgebied is buite die ZIR en die boere is grondhonger en hulle het doelbewus het hulle hierdie oorlog gaan aanstig om die Paddy se grond in die hande te kry. Asof hulle Brittanje nou nie landhonger is nie. Ek meen, dis dan die grootste imperiale maak met die een land na die ander beoorlog en insig. Nou mense, as 'n volk en 'n land nou eers so begin uitdrafel, Transvaal eintlik amper op die randjie van 'n mislukte staat in daai stadium. Nou ja, daar is die aswels in die lug en ek net vir julle noem ook die bakens wat die volk destijds gehad het 16 December. Die Transvaalse Volksraad kom toe daarom in 1865 so ver om gelofte dag as openbare vakansiedag te verklaar. Maar nou moet die ouma gaan lees wat staan in die volksstem van 1875-76. Hoe word gelofte dag in Pretoria gevier? Dis 'n dag van piknik en dis 'n dag waarop die boere gaan jag en gaan visvang en sommer net lei lekker rond lê. Nou ja, as jy nie jou baken het nie, hoe kan jy jouself oriënteer ten opsigte van jou doelwit vryheid? En dan sal jy seker maar jou vryheid verloor. En dit is wat gebeur. Toe die boere hulle oë uitgee, toe kom ry die administrateur van Natal, want dit is 'n Britse kolonie, Sir Theophilus Shepstone. Hy kom daar aangery met 25 bereide Britse polisiemanne. Hulle kom daar in Pretoria aan in. Hulle sê nee, hulle is nou vriende van die boere, hulle is daar om te kom help nou, want die boere het baie moeilikheid. En o, die Engelse is te bly, hulle juig en verwelkom hulle daar, en president Burgers voel ook nogal, ja, is dalk nie te sleg ouens hierso nie, en hulle is friendly advisors, noem Burgers nou vir Shepstone hier. En Shepstone, baie uitgeslapen, kom met so sherry en champagne diplomatie, en is die een funksie na die ander, hulle sê, hy het in 2 maande wat hy daar rondgehang het, het hy 59 sociale funksies het hulle nou bygewoon. En nou, lekker daar, want hulle is nou daar om te kom help, en om raad gee, en op 'n dag word die Transvaalse Volksraad nou by mekaar geroep, om nou te luister hierna, na Shepstone. En Shepstone sê vir hulle, hy spreek die boere daar toe die Volksraad, hy sê vir hulle, in your country, there is no government. Everyone does what he wants to. Elke ou maak net wat hy wil. Your president is not supported. Kyk hoe sy in die steek gelaat het daar teen sy Sekukuni. Hy sê, high place officials refuse to carry out orders. You are unable to keep a check on the native. Jy kan nie die swart mense beheer nie. Jy destabiliseer die hele Suider-Afrika. Jy raak 'n risiko, né? Daai tipe argumente. En as a friend, I offer you England's aid. Nou mense, Shepstone was nie daar om te kom help nie. Shepstone was natuurlik daar om te kom vat. En hy het kom vat, nadat hy toe vir president Burgers geïntimideer het, die boere het mekaar afgespeel het, en die boere en die swartes het mekaar afgespeel het, toe hy en sy 25 polismanne op die 12de April 1877, toe annexeer hulle sommer Transvaal vir Brittanje. En hulle wag op die 24ste Mei, niemand doen iets nie, die 24ste Mei op die koningin se verjaardag, daar op Kerkplein, toe word die vierkleur word gestryk en die Union Jack word gehuis. En mense so, sonder om 'n skoot te skiet, nê? Moeilik om vry te word, maar vryheid sorg nie vir onsself nie, nê? Sonder om 'n skoot te skiet, word die trekkers daad, alles wat met die groot trek bereik is, word in een hou ongedaan gemaak. In die volgende moment
is hierdie voortrekkers wat op die oostgrens Britse onderdane was en onder die Union Jack word net daar Britse onderdane, Union Jack oor hulle koppe en hulle moet God save the Queen, moet hulle daar sit. Ongelooflik. Nou ja, wat gaan die boere nou maak? Hulle het een nou van een paar opties. Die eerste optie is, aanvaard dit nou maar. En die Hollandse Courant het nogal geskryf, ai mense, wat kan ons nou maak? Ons moet dit nou maar aanvaard, kom ons maak nou maar die beste van een slechte saak. En die andere kant, jy kan in die tweede plek besluit, maar luister, jy gaan nie berus in die situasie nie, en jy gaan nou jou onafhankelijkheid, wat jy nie kon oppas nie, gaan jy nou probeer terugvra. Jy kan nou dink, as jy dit nie self kan oppas nie, hoekom sal dit vir jou terugje? Of, jy kan rebelleer, onthou, jy is nou Britse onderdaan, as jy die wapen opneem, sien hulle jou as een rebel. Dit gaan een rebellie wees, in Britse oogpunt uit. En jy kan die wapen opneem. Nou ja, die boere kom tot een verhaal in die stadium, en hulle is twee keer, is president Kreer, en Dr. Jorrison en sikke mense, is hulle, Dr. Bok, is hulle Engeland toe om daar met die Engelse te gaan praat en te sê, nee, julle het ons onafhankelijkheid gegee by die Sandrivierconventie in 1852. Ek meen, julle kan nie ons onafhankelijkheid net so vat. En dit sê, julle is nou 40.000 boere en julle het handen gevou gesit toe 25 polies manne daar inry. Julle het niks gedoen nie. So, wat is nou julle probleem? Toe is hulle weer terug, toe gaan saam hulle handtekeninge, duisende handtekeninge teen hierdie annexasie in, en hulle is toe weer terug, maar mense, die Engelse, het hulle natuurlijk nou net afgelag. En toe kom hulle terug, toe begin hulle protesvergaderings hou. Nou ja, besluit toe nou, ons laat eindelijk die wapen nou maar moet opneem. En soos het gewoonlik met so een ding die geval is, wag net vir die een vonkie, om die kruidvat te laat ontplof. En die vonkie, is toe daar in Potchefstroom. Daar is een kerel, Pieter Lodewijk Besuidenhout. Hy het so achterstallig met belasting. En die landros dagvaarm en sê, jy skuld 25 pond, 5 shillings. Jy achter met belasting. Nou, mense, hierdie Besuidenhout het niks te doen, wel hy is nie directe familie van die Besuidenhout van slagters, nek nie, daai Freek en Hans Besuidenhout. Wat geweier het om vir die hoofd te gesê. Hy is nie, maar net die naam Besuidenhout, net die aanhoor van die naam, en die indruk geskep, dis dan die Besuidenhout van slagter, net, is moeilike ouds. Nou, hierdie is een moeilike oud, hy sê nie, ek skuld net 13 pond 5 shillings. Jong, en uiteindelijk later, toe sê nie maar, oké, hy sal die geld betaal, mits die 25 pond 5 shillings, in die rekening van die toekomstige boerenrepubliek inbetaal word. En net daar, toe besluit die landros genoeg van Besuidenhout, hy leed beslag op sy bokwa, en die wa sal nou opgevuil word daar by Dorpsplein in Potchefstroom, om Besuidenhout sy belastingskuld te betaal. En toe kom die kommandant, die boerenkommandant van Potchefstroom, Piet Cronje, die selwe Cronje van Paardenberg, waar ons nou morgens gaan, die dag op met een commando van 700 man, en hulle jaag die landros daar weg, en hulle sê, vat die waai weg, en sleep om daar om my plaas toe. Hierdie sal nie, Besuidenhout se waai sal nie gevat word. Nou mense, dit is al klaar een daad van rebellie, en die volgende is hulle daar by mekaar, by Paardenkraal. Ons moenie, ek het gehoor gehou het om net gesprek, ons nie Paardenkraal met Paardenberg mens verwaard jou self baie makkelijk, nie die twee verwaard nie, Paardenkraal is by, dit is president M.W. Pretorius geplaas by Kreeusdorp, terwijl Paardenberg is hier tussen Petersburg en Kimmerly. En so, hulle kom toe daar by mekaar, op die 13e december sê hulle nee, ons herstel die Transvaalse Volksraad, hulle kom by mekaar, hulle oorhandig die bestuur van die land aan die driemanskap, dit is allemaal mense wat die groot trek as kinders meegemaak het. Paul Kreer, wat 11 jaar oud was toe in die slag van Vegkop deelgeneem het, Piet Joubert, wat die naam het Slim Piet, hy is nogal een slim ou vir sy tyd, hy was 6 jaar oud op die groot trek, en dan is daar nou Andries Pretorius, die held van Bloedrivier, sy sê Martinus Wessels Pretorius, hulle gaan nou, mense, nou ja, dit is een openlijke daad,
van de rebellie, en daarna toe gebeur die dinge baie vinnig. Daar kom Mando ruk op Potchefstroom toe, om nou die proclamatie daar te laat druk. Daar is een Engelse garnisoen in Potchefstroom, hulle skiet op die boere, wond een daar, op een piekroniese commando, en so daar is een skieter uit op Potchefstroom, hulle beleer onmiddellik die garnisoen daar, die Britse garnisoen. Kyk, dis toe nou ons nou een Britse kolonie, ooral in Transvaal was Britse garnisoene. Pretoria is een klomp Engelse, en dan in Pots was Marabastad, Leidenburg, Wakkerstroom, deur die hele Transvaal was nou sulke groepies Britte, wat nou Britse soldate wat nou moet sorg en die boere nou eindelijk in plek hou en die gebied beskerm nou vir Brittanje. Een ander klomp boere gaan Heidelberg toe, hulle huis die vier keer daar en sê, oké, hierdie is nou voorlopige hoofsetel, en hulle stuur een ultimatum daar aan die Engelse administrateur Owen Lenyon in Pretoria en sê, luister, jy gee hierdie land binnen 48 uur, gee jy die landse administratie aan die driemanskap oor. En intussen tyd hoor die garnisoen in Leidenburg van die ding in Pretoria en hulle ruk op nou Pretoria toe, onder een kolonel Anstrater, en die boere stuur nog een commando uit onder kommandant Frans Joubert, en hy keer vir Anstrater daar by Bronkhorst Spruit voor, en die noem een verpletende loesing toe daar, en skakel die hele mag uit. Toe wat nou verder gebeur het, ooral waar Britse garnisoene is, beleer hulle toe, toe weet hulle, oké, wat gaan die Britte nou maak? Natal, daar sit die klomp Britte, hulle gaan nou opruk Pretoria toe. So, nou moet ons gaan in die Natalse grens toe, en keer dat die Britte in Pretoria kom. En die Britte mense, hulle is nou, en hierdie was alles nou die aanloop tot Majuba. Nou gaan ons na die verloop van Majuba kortliks. Die Engelse kom toe nou aan, Pretoria toe onder bevel van generaal George Pomeroy Colley. Hy is die Britse opperbevelvoerder in Suid-Afrika, en hy ruk nou op, en die boere is oor die grens, en daar vlak, daar in die omgeving van Newcastle rond, wag hulle hom in, en hulle dien hom die een neerlaag na die ander toe, by Lynsneck, en dan later daar by Skuinshoogte of Ngogo, en na die twee neerlaag, toe sê Paul Kreer, maar ook uit, hy laat weer die Engelse, ons sal terugtrek uit Natal uit, maar jylle trek elke Engelsman wat in Transvaal is, trek jylle terug en jylle geen pad van ons grense af en jylle aanvaar ons onafhankelijkheid. Nou ja, vir Colley was het toe natuurlijk een saak van eer, hy het nou ooral bloedneus gekry, en daar waar die boere se kamp was, is so een baie hoë kop, Majuba, en dit kom van een Zulu woord, dit beteken berg van die duive, Majuba. Interessant, Paardenberg is die Nederlandse perd, en dit is nou weer, waar ons morgen gaan, is berg van die perde. En al twee hierdie berge, alhoewel, Paardenberg is maar eindelijk een kopie teen Majuba, maar al twee is dit een verbindenis met die datum 27 februari. En ek gaan julle kortliks neem dat 27 februari 1900, ek wil net eers op Majuba afhandel. Nou ja, in die nacht gaan Colley met een mag van een paar honderd man, bestuig hulle nou hierdie kop, en as jy nou boop die kop is, dan die kop domineer die omgeving, daar oor Lynsneck en so, daar by die boere, en die noorde kant kyk jy uit op die boerense kant. Nou ja, toe die son, die boere dit gaat nie verwag, en toe die son nou opkom, toe sien hulle maar, hier is die Engelse daar boop die kop, en hulle skree daar vanaf en goed, en daar hulle uit, en die story loop, dat mevrou Cronier, en hierdie boervrouwens, was daar Britannies gewees, hulle was saam met hulle mans, op die slagveld, en mevrou Cronier was een ou van Helmsdinge, en Piet Cronier, toe nou die boodskap, ja die Engelse is op die kop, en die ou tannies het toe gesê, maar gaan hulle af daar, en dit was gauw gauw hier, teen 7 uur toe begin die boerencommandos nou, teen die kop uitgaan, die commandante, Roos en Malang en so aan, en generaal Nicola Smit, en aanvankelijk het die Engelse hulle nie ernstig opgevat nie, hulle nie gedink die boere kan daar uitgaan nie, hoe ver gaan hulle kom, ons gaat hulle so makkelijk afmaai, maar so die boere, moet jy nou onthou, was gewoon
in bergachtige terreintjie en swart stamme wat gewoonlik in grotte en goed is, en by Tababusiu, waar die Vrystaters gaan help het, die Moses, hulle was gewoond aan berge op en so beklei, en hulle sê in een stadium hier teen die marg, toet hulle van generaal Kolie gesê daar, hoor maar die boere is nou nabij, hulle hou en skiet, en hy sê, wel, hy gaan hier so bietjie skyns lê, as die situasie erger raak, moet hulle maar wakker maak, en toe hy hem kom kry, ja, toe is die boere nou op die kop, en hulle die Britte daar oorrompel, en baie van die boere was jong seuns, enige iets van 12 jaar af en ouwe, wat daar toe die kop uit is, en wat was die uitslag van die geveg? Een verpletterende, vernederende neerlaag. Die Engelse 93 dood, insluitende die generaal Collie, die boere 1 dood, en 6 gewond. Die Engelse nog, oor die 100 gewondes, daar is het klomp nog gevang ook, en dit was een vernederende neerlaag. Ek noem net interessantheid, op die kop, daar by Majuba, was een jong luitenant, Hector MacDonald, en hy het homself baie dapper verweer, en hy het een reputatie gehad as dapper man, hy het daarvoor so een swaard gekry, waarop sy naam uitgegrafeer was, en wat hy nou gedoen het, en dit het by hom gehad, en hy het hom toe ook baie dapper gedra, en al was die boere daar op hom, met hy nog sy revolver uitgeruk, en toe wou hy skiet, en sê hulle nie, wat, sit maar terug jou revolver, afgevat, en onder andere ook sy swaard gevat, en hierdie Hector MacDonald, wat nou die bijnaam gehad het van Fighting Mac, was toe ook later, 19 jaar later, was hy ook op die 27 februari by Paardenberg betrokke, maar toe was hy een generaal, wat een van die brigades aangevoer het. Maar, ek noem maar interessant uit, vir die kinders, die boere het toe nou sy swaard gevat, en toe is hy na, toe is Fighting Mac na generaal Joubert toe, en toe sê generaal Joubert toe na die swaard kyk, en hoor die hele geskiedenis, toe sê hy nee, so dapper man, moet nie van sy swaard geskei word nie, gee terug die man sy swaard, en Hector MacDonald het so toe gesê, these people are gentlemen, maar, goed mense, wat gebeur toe nou, daarna, die bevelvoeder is dood, en daar kom toe een nieuwe Engelsman, wat die bevel oorvat, Sir Evelyn Wood, en net daar op die slagveld, en nou met die jonger manne wat so graag wil skiet en so aan met die mooi luister, jong, hou kan al die gevechte wen, maar jy moet pas op, jy kan nog die oorlog verloor, want na die gevechte, dan gaan sit mense by die tafel, nou moet daar onderhandelinge plaasvind, is maar so 94, na ons nou 23 jaar bekleie op die grens, toe gaan sit sulke ligte oukies om die tafel om te onderhandel. Nou ja, vandag is ons tweede klas burgers en ons geskiedenis is kriminaliseer in ons eie land, resultaat van daai onderhandeling. Hierso het daarom beter gegaan, die boere onderhandel nou uit die posisie van krag, want het is die klomp oorwinnings, ek meen hulle eindelijk al die gevechte in die eerste vrijheidsoorlog gewen. En die Engelse probeer toe nou, by die onderhandelingstafel recht kry, wat hulle nie met die wapen kon recht kry nie. En uiteindelik moet die boere nou daar een vrede teken, wat hulle met die baie zware hart moet teken. En Engeland sê toe nie, ok, ons gaan julle toelaat, ons sal ons troepe uitrek hier, maar ons sal julle toelaat om julle self te bestuur. Maar daar sal een Britse resident, kom van die Engels residing, hy gaan bly daar in Pretoria om te kyk na die verdrag wat julle met swart samen sluit, dat julle nie nonsens aanjaag nie, hy gaan daar wees, en ons het die recht om troepe enige tyd deur julle land te stuur, en julle het wat hulle noem suzereiniteit, nie soevereiniteit, nie suzereiniteit, dit is een moeilike begrip, die suzerein is in Engeland, en jy is nou basis onder Engelandse gesag, is maar net, hierdie ouwens het mis altyd so slim woorde, want hulle begin nonsens aan, ja, hierdie volk woorde, en hierdie suzereiniteit was so ding, en, nou ja, mense, jy kan nou dink, dit was nie vir die boere baie lekker nie, maar dit is nou bekrachtig in die Pretoria-konvensie, en
die land sal ook nou bekend staan, nie meer as die Suid-Afrikaanse Republiek nie, maar as die Transvaal staat. Daar is 'n interessante staaltjie. Paul Kreer besluit toe maar wat se nonsens is hierdie nou, en hy bly steeds praat van die Suid-Afrikaanse Republiek, en in al die korrespondensie praat hy van die Suid-Afrikaanse Republiek. En op 'n stadium raak het toe te veel vir hierdie Britse resident in Pretoria, Ena Hudson, en hy wys toe vir Paul Kreer terecht en sê, man, dit is die Transvaal staat. Paul Kreer sê vir hom, man, luister hierso, as ek nou 'n plaas aan jou verkoop, en ek skryf daar op die koopbrief, ek, Paul Kreer, hierna vernoem die verkoper, gaan ek hier vanaf nou nie meer as Paul Kreer bekend staan, maar as die verkoper. My naam is ons nog steeds Paul Kreer. Hy sê, jong, en hier werk het nou precies so. Hierdie landse naam is die Suid-Afrikaanse Republiek. En, nou ja, mense, en toe het die Transvaalers nie berus nie, en weer oor see gegaan, en hulle het toe op die 27ste februari 1884 het hulle toe nou daar in Londen het hulle hierdie hele Pretoria konferensie heronderhandel en het die Engelse toe nou besluit, okay, ons gee julle nou julle onafhankelijkheid, maar artikel 4 bepaal, en daai artikel 4 het die heel tyd die boere vasgehou, en sê, hierdie artikel 4 sê, julle as julle met enige verdrag sluit, met enige swart stamme op julle noord of julle westgrense, of met enige moontheid het julle ons toestemming nodig. Julle kan net met die Vrystaters verdrag sluit. Jy sien, hulle wou verhoed dat die Transvaalers met ander moonthede soos die Duitsers verdrag sluit, wat Brittanje se belange bedreig, en dat die boere hulle grense begin uitsoek, want veral aan die weste kant, na Botswana se kant het die boere ambisies gehad. So, dit is alles om die boere in te perk, hulle grense in te kort, en hulle seker te maak dat Brittanje se belange in die in Suider-Afrika kom nou nie in die gedrang nie. En ek wil ook net vir julle sê, mense, intussen tyd het die boere nou weer hulle ou baken herontdek, geloftedag, na by Paardekraal, voor Majuba het hulle by mekaar gekom, hoop klippe gepak, en onderneem, hulle sal tot die dood toe, sal hulle nou getrou wees en vir hulle land veg, en so geloofde dag, mense, koppel ook op met hierdie baken, met Majuba, via die geloofde en die Paardekraal geloofde, ek noem het maar net vir julle, dit is hoe ons geskiedenis in een geskakel is, baie belangrik in die context van geloofde dag, dat ons dit onthou. Nou, mense, as ons nou kyk na die verdere afloop van Majuba, en ek wil nou einde se kant toe staan, mense, dit is nou eintlik interessant. Die boere was nie, hulle was vry, maar nie heeltemal, die artikel 4 het hulle geweldig geplaag. En eintlik, dit is hoe dit gaan maar, die een vrede saai die saaikie vir die volgende oorlog. En die eerste vryheidsoorlog sou uiteindelik nou die tweede vryheidsoorlog word, en 'n ander belangrike insig is dat hierdie geweldige oorwinning by Majuba, hierdie roemryke oorwinning, was eintlik die saaitjie vir die volgende verpletterende nederlaag. En ek gaan dit kortliks vir julle ook 'n bietjie toelig. Nou, mense, in 1883 toe word Paul Kreer nou die president, en dieselfde jaar is hierdie skatryk diamantmagnaat Cecil John Rhodes word toe die volksraad lid vir Barkly West, en hy het gebly tot sy dood, en hy word toe lid van die Kaapse parlement. So, en dit is hierdie ryk ouens, mense, Rhodes het geweldige planne gehad, en toe Rhodes in die parlement kom, toe sê I'm here to use my political power to obtain the balance of the unclaimed country. Hierdie onbesette gebied nog, hy het ons gesê, hy het so die kaart van Afrika gebied te sê, all English, that's my dream, van die Kaap tot Cairo, en hierdie unclaimed countries is die Transvaal en die Vrystaat, en ek het die geld, ek het die plan, die politieke mag, ek sal nie rus voor ek dit vir Brittanje gryp nie.
en wat natuurlijk gegaan het oor meer ekonomiese werking van die goud en die diamantmijn bedrijf. Nou ja, mense, en tot die Tweede Vryheidsoorlog uitgebreek het, was dit Kreer wat die vryheid en onafhankelijkheid van Transvaal beskerm het teen Rhodes se imperiale planne. In 'n stadium, mense, het Rhodes so magtig geword dat sy persoonlike jaarlikse inkomste was so baie was gelykstaande aan 'n kwart van die Transvaalse regeringshospitale begroting. Nou ja, ek meen, hy was amper finansies gewys in staat op sy eie. En as hy so magtig is, mense, dan kan jy baie dinge koop. En hy het sy eie weermag gehad, die Charter Company, sy eie weermag, en toe raak hy ongeduldig met Kreer. Toe werk hy 'n plan uit, hy het 'n klomp vriende, en sy broer, Frank Rhodes, is 'n kolonel, en is maar baie soos die Guptas met hulle staatskape, selfe ding, en hy gaan nou die Transvaalse staat kap, hy gaan sy eie mag instuur, en sommer injaag Johannesburg toe, die uitlanders aanstig die boere, en dan gaan hulle Pretoria toe, en so binne 3-4 dag, dan gaan hulle die Union Jack huis daar in Pretoria, in Transvaal en Rixie. Nou ja, daai, ek verwijs natuurlijk nou hier na die Jameson inval, ek gaan nie in daai detail in nie, ons tyd loop uit, maar wat jammerlik misluk het vir Rhodes, dit was 'n fiasco, ongelooflik, en wie keer, toe die Jameson inval is, Piet Cronje, weer generaal Piet Cronje, ek noem hier die naam en julle kan sien, wat is die statie, Piet Cronje word onthou, die mense sê hy was 'n geraaier en 'n lafaard, ek weet nie wat, moet als nie, julle kan sien, wat is die statie het Piet Cronje opgebou onder die boere, laat julle Paardeberg en die uitwerking daarvan nou een bietjie kan verstaan. Nou ja, mense toe breek, uiteindelik breek die, toe Rhodes nou misluk met sy private amie, toe kom die hele Britse leer, en al hulle kolonies, die Nieu-Zeelanders, ek het vanoggend vir die studente gesê, almal wil Australië, Nieu-Zeeland, Kanada toe migreer, daai ouens het almal saam met die Engels gekom, en ons vryheid hier kom wegvat. Ons sal sien môre daar by Paardeberg, hoe lê die Kanadese se grafte daar so. En, right, hulle kom nou, en om nou by Paardeberg uit te kom in 27 februari, moet ons nou hier by die Westfront opgaan, hier van Oranje Rivier stasie af, die boere, ek het gesê, my Juba, daai oorwinning, het die saaitjie gelê vir die volgende ramp, en toe die Tweede Vryheidsoorlog uitbreek, toe die hierdie ou generaals, en wat doen hulle? Hulle pak die oorlog precies dieselfde aan soos die Eerste Vryheidsoorlog, pak hulle die Tweede Vryheidsoorlog. Wat is dit? Ons beleer onmiddellik die Britse garnisoene goed, ons beleer Ladysmith, ons beleer Mafeking en Kimberley, onttrek een hengse klomp boere in die stryd uit, en verder weet ons die Engelse gaan kom van die kus af, ons gaan oor die grens van Natal, en hier in die Kaap by Koolsberg en Albal, en dan hier by Belmont, Graspan, hier so kom ons nou af, en so ons gaan die oorlog op dieselfde manier beklei. Hulle het vergeet hoe die Engelse by Majuba verloor, jy sien by Majuba, kom jy nou in die kop op, as jy boop die kop is, kan jy nie die ou hier onder aan die voet van die kop, jy sien nie, hy is in dooie grond, en hy kom baie nabij aan jou, en later is hy so nabij aan jou, dat al wat hulle moet doen is, die massa moet net by jou nette opsit, opspring en skree, en op jou afstorm, jy gaan een paar doodskiet, maar uiteindelik gaan jy jou in die loopgrawe, of uit jou skanse uithaal. En wat doen die boere by Belmont, precies wat die Engelse by Majuba gedoen het, hulle gaan sit op die kopies. En die Engelse kom, in die nacht, en hy kom tot aan die voet van die kop, en die ochend toe dit licht word, hier breek die geveg uit, en die boere hierboe, hulle skiet boorvier, jy kan nie, jy moet jy ou, raak skiet met een hou, jy is nie soos as jy blee, wat jy nou kan opslag koel, en dan skiet jy daar nog een paar andere ouwens raak nie, jy skiet hier boorvier, en daar kom die boere die selfde ding oor, toe hulle sien, is die Engelse hier op hulle, sit by nette op en jaag hulle uit, hy graspan, nie die les geleer nie, die selfde ding, tot hulle by Modderrivier gekom het, waar die hulle rij gesê, nee, ons gaan nou nie weer, nou gaan lee ons lee in die rivier moot, daar in die Rietrivier, en teen die Modderrivier, daar lee ons in die walle, ons wacht die Engelse, en hulle is die Engelse al daar gestop het,
Was het nie dat het klomp vrystaters onder generaal Jacobus Prinsloo op die rechterflank daar by Ritchie, dit was destijds Rosmie, het hulle toe weggehardloop en toe gaan die Engels oor die rivier. Nou ja, die Engels maak toe daarom ook een paar foute en een daarvan is hulle die boere toe kans om te herstel en die boere het een paar dae tyd en hulle neem toe stellings in my Magersfontein en julle weet wat daar gebeur het. Die loopgraaf is voor die rande gegrawe, so die Engelse kon nie weerkom in die nacht tot hier onder in die dooie grond en dan gaat hulle die kop om hier in die dooie grond en die boere nou in die loopgraaf gelee en wacht vir hulle. En julle weet wat was die uitslag van Magersfontein, een klinkende oorwinning, Delarey en wel die gevechtswaardering gemaakt, maar hy was nie teenwoordig by die slag self nie. Sy oudste seun is by Modderrivier gesnevel en hy was om daar om sy vrou te gaan sien, Nonnie, oor die seun wat gesnevel het. So, wie was in bevel van Magersfontein hierdie roemryke oorwinning? Piet Cronje, weer sy naam. Nou ja, mense, wat gebeur nou hierna? Toe dink Cronje, okay, weer eens soos met die eerste vryheidsoorlog, die Engelse is in een week, by Magersfontein, by Stormberg, by Colenso, is hulle verpletterend verslaan. En toe dink hulle, okay, so, nou sal die Engelse seker vra vir een skietstilstand en vrede, maar wat gebeur? Hierdie keer, die Engelse is nou anders. En nou word dit een nieuwe oorlog met ou generaals. Vir die eerste keer nou, moet die boere langer as 3 maande oorlog maak. Die eerste vryheidsoorlog was net 3 maande, dus het verby toe gaan die boere terug. Al die oorlog in die swarte, 3 maande. Nou, hier lekker en hier vir 2 maande, leer hulle daar, hulle doen niks. En die Engelse, die versterkings kom, uiteindelik het hulle ou Cronje, is daar 40.000 man teenoor Cronje se 4.000, en toe hy sy oë uitvee, hy het nooit gedink die Engelse gaan van die spoorlijn al weg nie, toe het Lord Roberts, die nieuwe bevelvoerder, stuur die somme mag van 5.000 ruiters hier rechts om, hulle jaag by Cronje verby, ontzet Kimberley, en toe Cronje mag voor en mag achter om, en uiteindelik moet hy pad gee, al teen die Modderrivier op, en nou ja, julle ken die story, hulle het hom toe nou vastgekeer daar by Paardenberg, en op die 18e februari, dit is interessant, mense, Bloedrivier was op 'n Sondag, maar Majuba was op 'n Sondag, die grootslag van Paardenberg, 18 februari 1900, was op 'n Sondag, en in al drie daai gevechte, het die boere klinkende oorwinnings behaal, daai Sondag gevechte, en die 18e februari, die Engelse daar, teen een frontaanval het hulle gedoen teen Cronje en hy het hulle verpletterend daar verslaan. Verliese van 1270 man aan die Engelse kant, 2 brigade bevelvoerders gewon, 3 bataljon bevelvoerders doodgeskiet en Kietzer wat in bevel was het daar die naam gekry van nie Kietzer of Cartoon nie, maar Kietzer of Chaos. En dit is die reputatie grootskade gedoen, maar nou ja, julle ken wat toe gebeur het, die Engelse was eenvoudig te veel, ek sal het morgen nou als verduidelik, en op jou ene moes Cronje toe nou, is die oorgawe op Majuba dag. Nou is ook interessant, dit is nie Cronje wat oorgegeet nie, dit is sy krijgsraad wat oorgegeet. Die offensieve het op oorstem, dit is net hy en een commandant wat gesê, mense, kom ons hou net nog een dag, en morgen is Majuba dag. Die Engelse gaan kraai van die lekkerte, maar nou ja, die krijgsraad het om oorstem en hulle het toe op Majuba dag oorgegeen. En daar is allerhande stories oor Cronje. Hy was nou een vrymesselaar en hy was een lafaard en dan die tong het ingegaan met die boodskap van die vrymesselaar. En toe het Cronje is geld gegeen om oor te gee, die grootte klomp onsin onder die son, mense. Cronje was geen lafaard nie, hy was een dapper man, hy die Engelse op die 18e februari die grootste verliese by die Engelse op een dag in die oorlog geleid, het nou by Sondag 18 februari geleid. So, mense, Bloedrivier, Andries Pretorius, die het hy gevecht, teen een primitieve weermacht met Assegaie. Pretorius, 2 keer teen die Engelse gevecht, laatste keer by Boomplaas, elke keer teen die Engelse verloor. Cronje, hy het hulle keer by Doringkop,
Hy het hulle pak gegee by Magersfontein, hy het hulle pak gegee by Perreberg. So, ons moet 'n bietjie anders kyk na Kronje. En ons moet 'n bietjie nie net kyk na my Juba dag nie, ons moet ook na die ander 27 Februarie kyk. Maar nou ja, mense, dit was 'n verpletterende neerlaag vir die boere. Daar was maar 40,000 plus boere in die veld. 4,000 man word nou die Engelse gevang daar. Dis 1/10 van die boere. Met hierdie beroemde boere-generaal Magersfontein alles is nou uit die vergelyking uit. So jy kan dink watter teleurstelling was dit geweest. Maar kom ons vra nou vir mekaar vanaand. As dit is hoe die Engelse Majuba gebreek het, dan kan hulle dit persent vir hulle vat. Want wragtig. Onthou my Majuba is een boer dood. Hoeveel Engelse lewens het dit nie gevat by Magersfontein by Paardeberg nie? Paardeberg 4000 boere teenoor 40,000 Engelse. Wat 'n kordaatstuk was dit nou eintlik? En dan moet ons nou vanaand die vraag vra. Het Kronje se oorgawe op Majuba dag? Het dit Majuba uit die geheue van ons volk gevee? En ek wil nou hier aanhaal, ek is baie lief om vir Ramsay MacDonald aan te haal. Dit was die latere Britse eerste minister wat so 4 maande na die Tweede Vryheidsoorlog, toe reis hy hier deur Transvaal in die Vrystaat. En hy het sy waarnemings neergepen. En hierdie Ramsay MacDonald het gesê, die terugkerende boer gee nie toe dat hy deur beter manne verslaan is nie. Hy voel slegs dat hy deur 'n enorme masjien plat geloop is, soos 4000 ouens wat deur 40,000 met 100 kanonne by Paardeberg plat geloop is. Dan sê hy, as hierdie boere, as hy ooit soveel van Majuba gemaak het as wat ons vertel is, het niks gedurende die afgelope 3 jaar, 1899 tot 1902, niks gedurende die Tweede Vryheidsoorlog gebeur om Majuba uit sy geskiedenis te vee nie. Dit is wat die Engelsman sê. Mense, Majuba dag, hier staan ons dan vanaand, is nie uit ons geheue nie, dis steeds 'n baken in ons volksgeskiedenis. Mense, net so het niks gebeur in 1994 ook toe die mag aan die ANC regering oorgegee is nie. Ons voel nie dat ons deur die swart man verslaan is nie. Ons voel nie dat ons deur hierdie oormag aan getalle en eksponensiële bevolkingsaanwas van die mense totaal en al oordonder is. Ons voel nie verslaan nie. So, hoekom sal my Juba dag uit ons geheue gevee wees? Hoekom sal gelofte dag uit ons geheue gevee word deur dit wat in 1994 by die onderhandelingstafel gebeur het? Ons is net oorweldig deur hierdie getalle en deur hierdie aanwas. Mense, ek sluit af en ek wil net 'n paar goed beklemtoon. Dit is, onthou mense, ons het gesien die aanloop tot Majuba. Om vry te word is een ding, dis moeilik. Maar vryheid sorg nie vir homself nie. Jy kan dit in 'n oogwink verloor. En kyk die verdeeldheid van die Transvaalers, die bekleierery onder mekaar. Verdeeldheid bring swakheid en swakheid bring die aasvoels. En waar die aasvoels is, kom die dood. Ons is min, ons het mekaar nodig. Ons was nog nooit 'n volk van getalle nie. Maar in die ongelyke stryd waarin ons nou is, moet elke man, vrou en kind tel. En ons moet seker maak dat almal gefokus is op die alles oorheersende doelwit, vryheid. Baie dankie.